Dis behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie. En die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You verminder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Hallo, ek is Isak die Presie en my ryding word deur Drive geborg. Wat ek dink vanaand. Goeiemôre, Dinsdag 15 Oktober, dit het pas 6:30 geword. Baie welkom by vanoggend se uitgawe van Stroom op, ons nuus en aktualiteitsprogram hier op Nuuspot. En ons hoop jy kyk en luister lekker saam na ons program vanoggend. In ons Nuusbulletin, die ANC adjunkpresident verwerp beweringe van verskille in die regering van nasionale eenheid. Die DA onderneem om die nasionale loterykommissie aanspreeklik te hou en cricket, Engeland kan vandag vir die Proteas 'n plek in die T20 wêreldbeker halfeindstryd besorg. Die adjunkpresident van die ANC, Paul Mashatile, sê daar is geen interne risiko's in die regering van nasionale eenheid nie. Hy erken daar is 'n mate van spanning tussen die premier van Gauteng, Panjasa Lesufi, en die federale voorsitter van die DA, Helen Zille, oor die weiering van die DA om saam met die ANC in die provinsie te werk. Met die regering van nasionale eenheid 100 dae oud sedert die totstandkoming van die 7de administrasie in Junie, beklemtoon Mashatile die ANC se verbintenis tot eenheid en vooruitgang. Helen Zille and Panyaza, well, I'm sure they will resolve those issues. As far as we are concerned, we said to the government of Gauteng, led by the ANC, if the DA doesn't want to work with you in Gauteng, leave them behind, not your problem. And they must not make it our problem nationally. Die DA sê hy sal wetstoepassingsagentskappe en die raad van die nasionale loterykommissie in die parlement ondervra. Dit volg nadat dit aan die lig gekom het dat die kommissie byna 70 miljoen rand aan regskoste bestee het om verskeie personeeltugsake tussen 2019 en 2023 te verdedig. Die minister van Handel, Nywerheid en Mededinging, Park Staal, het in 'n skriftelike antwoord 50 gevalle gerapporteer waar die kommissie arbeidshof uitsprake betwis, personeelafdankings verdedig of teen personeel in tugsake litigeer. Die DA sê hy sal volle aanspreeklikheid en toepaslike vergoeding verseker. Die Gautengse Onderwysdepartement het bekend gemaak meer as 80.000 kandidate gaan die eksamen vir die 2024 nasionale senior sertifikaat skryf wat op Maandag 21 Oktober begin en tot Donderdag 28 November duur. LR Matomechulwani beklemtoon die mandaat van die departement om geloofwaardige eksamens te verseker. Alle kandidate landwyd moet Vrydag 'n belofte onderteken wat hulle onderwerp aan die eksamengedragskode en om die beginsels van eerlikheid en integriteit te handhaaf. We have registered a total of 189,693 candidates to sit for this National Senior Certificate Examination. We're urging parents to really give our children space, to really focus on the examination. No disturbance. Our children are writing exams. Our children must be focused. Donald Trump sê Amerikaners wat gekant is teen hom is radikaal linkse kranksinniges en die vyand van binne. Hy het op Fox News gesê die land het 'n vyand van buite plus die vyand van binne. Trump sê die vyand van binne is gevaarliker as China en Rusland. Hy voeg by hy verwag nie van enige van sy ondersteuners om op verkiesingsdag onrus te veroorsaak nie en stel voor die Nasionale Veiligheidsagentskap of die weermag moet sulke situasies hanteer. Trump se ondersteuners het op 6 Januarie 2021 die Kongresgebou aangeval in 'n poging om te keer dat Joe Biden president word.
Cricketnuus, die Protea vroue se lot is vandag in die hande van Engeland, wat die Windies in 'n groep B-wedstryd van die T20 wêreldbeker toernooi pak. Engeland en Suid-Afrika is tans in die 2 kwalifikasieringsposisies vir die halfeindronde en die Windies derde. Maar 'n oorwinning vir die eilandbewoners sal Suid-Afrika uitskakel weens die Windies se beter netto looptempo. As Engeland wen, dring hulle en die Proteas deur. Bangladesh en Skotland is reeds in die groep uitgeskakel. En ten slotte, die Nobelprys vir ekonomie is toegeken aan Daron Acemoglu, Simon Johnson en James Robinson van die Verenigde State vir hulle baanbrekers navorsing oor rykdomongelykhede tussen nasies. Hulle werk beklemtoon hoe politieke en ekonomiese instellings veral Europese kolonialisering nasionale welvaart beïnvloed het. Jaco van die Nobelkomitee het die belangrikheid van hulle bevindings beklemtoon en sê die vermindering van inkomsteverskille is een van vandag se grootste uitdagings. This year's laureates have pioneered new approaches, both empirical and theoretical, that have significantly advanced our understanding of global inequality. Reducing the huge differences in income between countries is one of our time's greatest challenges. Jaco van die Nobelkomitee wat daar gesels, dis die Nuusbulletin hier op Stroom op vanoggend. Baie welkom by ons program, lekker om jou hier te hê. Dis so byna 20 minute voor 7. Nou wonder ek of daai Nobelprys vir ekonomie nie eintlik een moet wees vir sosiologie of so iets nie. So wonder maar net. Klink vir my, ja, laat ek stil bly. Môre julle, heerlike Dinsdag hier op Nelspruit, terwyl Henk Swanevelder vir ons laat weet, kik en bid, alles mooi ingelid, lekker. Ons het so deur die nag donderstorm of 2 of 3 selfs gehad, vir die kere wat ek geslaap het, kon dit ook moontlik wees, maar dit is vanoggend lekker sopnat hier buite, en dit is op die oomblik besig om nog so sagte reën hier in Nelspruit. Dit is 'n lekker groot verligting, en ek hoop eintlik dat die wildtuin ook dieselfde soort reën kry, want ek was nou die naweek mos daar gewees, en dinge lyk maar droog daar, baie droog. Maar hier kom julle ingewals, en ek sien André van die Klerk het heel eerste van almal 'n geseënde dag toegewens, met Koos Heymans in die tweede plek, en Heinrich de Pre deel daarom die podium met hulle in die derde plek. Die res van julle kom agterna, groet en gesels, soos wat gawe Afrikaanse mense doen, wanneer hulle by mekaar kom. En julle kom maar van uit die Kaap uit, en in die ou Transvaal, en die Vrystaat, en van oral, en van deesdae selfs vanuit Australië, Kanada, Amerika, en allerhande vreemde plekke, Dubai, en is lekker om te weet, dat daar mense is wat saam kuier, en saam dink oor nuus, en alles wat belangrik is, in ons alledaagse bestaan. Kom ons gaan hoor wat sê Frans de Klerk oor die ekonomie. En dis ook 'n ander onderwerp daai, ander dissipline wat ons op maniere raak, en mense verskil daaroor, soos oor alles in die lewe. Min dinge waaroor mense saamstem. Ek wonder, as mense oefening sou doen oor waaroor mense saamstem, of mense iets sou kry. Dink jy daar is een of ander onderwerp
waaroor mense in geheel saamstem. Goeiemôre, dit is Dinsdagoggend 15 Oktober en nou ja, die Amerikaanse markte stoom voort. Nvidia het gisterand op 'n splinter nuwe algehele hoogte gesluit en natuurlik die Dow Jones vir die eerste keer in die geskiedenis bo 43.000 en die S&P 500 op 'n nuwe hoogte. Dow Jones 201 punte beter, 0,4% sterker op 43.065, S&P 544 punte op 0,7% sterker op 5.859 en die Nasdaq 159 punte beter, 0,8% sterker op 18.502. Wel, die ooste is vanmôre so 'n bietjie deurmekaar, hulle is so 'n bietjie onseker, so hulle soek 'n bietjie rigting vanmôre. Australiese indeks 0,6% beter, 56 punte beter op 8.309. Nikkei van Japan 626 punte beter, 1,5% beter op 40.232. Maar die Hang Seng Indeks verloor 325 punte, 1,5% swakker op 20.763 en die Shanghai Indeks 24 punte laer, 0,7% swakker op 3.260. Die plaaslike mark gister lig sy kop so effe 224 punte beter vir die top 40 indeks, 0,2% sterker op 78.230 en die algehele indeks 249 punte beter, 0,2% sterker op 86.399. Die rand verloor so 'n bietjie vels vanmôre, staan vanmôre op R17.57, die euro R19.16 en 'n Britse pond R22.96. Op die kop, daar is hy. As ons kyk na Bitcoin vanmôre is 65.376 gisterand lekker sterk opgewees, byna $2,000 beter. Brent olie vanmôre verloor steeds veld 'n bietjie gister, ook $2 laer gewees, vanmôre 75.22. Dit is omdat daar so 'n bietjie van 'n gesprek wil begin plaasvind in die Midde-Ooste. As ons kyk na die goudprys, 2663, trap so 'n bietjie water van gister af. Silwer 31.38, platinum op die kop 1000 vanmôre. Hy het gister so 'n bietjie gelig, $7 beter. En die palladiumprys kom 'n bietjie terug, maar steeds bo 1022 vanoggend. Vir die boere gister, as ons so 'n bietjie kyk na daai syfers, lyk dit vir my, daar was meer verlorers as wenners, maar die wenners gaan ons ook vir julle lees. Die sonneblomprys R88 beter op 10.075, korn verloor R41 op 2.858, soja R113 laer op 8.650, koring R22 laer op 6.056, witmiel is R2 beter op 5.660 en die geelmielieprys R17 swakker op 4.472. So ek dink die swakker rand gaan een of ander tyd daar so 'n bietjie help. Wel, as ons kyk na die ander nuus wat ons raak gelees het, China se skuldvlakke is steeds aan die toeneem. Die Federale Reserveraad noem dat hulle dink binnekort gaan ons 'n inflasie in Amerika sien van 2%. Dan Singapore hou hulle rentekoerse onveranderd en dan SpaceX, hulle stuur hulle 5de proef lugskip die lug in. Dan plaaslik 2 potonttrekking staan nou op R21 biljoen. Clubmed wil nou meer fokus op die toeristemark en dan Sandal skuld hulle skuldeisers 'n allemintige R29 biljoen. En nou ja, meneer Tito Mboweni is oorlede. Nou ja, besoek gerus ons webtuiste www.fransklerk.com vir meer inligting en ons kuier weer. Hallo, ek is Isak du Plessis en my ryding word deur Drive geborg. Wat ek dink vanaand. Goeiemôre, dit is Dinsdagoggend 15 Oktober en nou hou vas man vir jou. Jy kan nie nou wil kom nog praat nie, ons het gehoor mos nou. Ons hoor mos nou wat gaan in die ekonomie aan, man. Môre, baie welkom by vanoggend se stroom op en ek vat 'n slukkie kaptein se moer. Magdag man, dis lekker.
En julle moet dit gaan besoek op Facebook. Gaan soek bietjie Kaptein se moer. Tik dit net in, jy sal dit kry. Anders sal ek nou vir jou bewys. Luister, ons gesels van môre af, gesels ons op 'n weeklikse basis by die ouens van Drive oor die motormark in Suid-Afrika. Baie interessante dinge wat ons verlede week bespreek het. Toe ons in Pretoria was, en as jy dieselfde soort motor wil hê, dan moet jy Drive gaan besoek. Dinsdag of stel hulle jou in staat om 'n motor te kan kry, sonder dat jy gefinansier word daarvoor. So jy betaal nie 'n deposito toe of sulke goed nie, en jy moenie allerhande verskriklike kredietvereistes nakom nie. Hulle gaan 'n ooreenkoms met jou aan, dis amper soos om 'n selfoon uit te neem, 'n selfoonkontrak te teken. En dan betaal jy nou 'n spesifieke bedrag per maand, en dan ingesluit daarbey is jou versekering, jou onderhoud, jou nuwe bande, 'n trekkerstelsel, padbystand, en is 'n klomp goed wat ingesluit is by daai prys van per maand. En ek dink ek het dit uitgewerk, is so min of meer R1000 'n maand wat jy meer betaal as wat jy vir finansiering sou betaal. En vir baie ouens is dit baie gerieflik. Dat die mens dit so kan doen. Ek vat byvoorbeeld, ek wou vir my finansiering gaan kry het onlangs, en toe sê hulle vir my, sorry, maar jy het nie genoeg skuld nie, en ek het nou al vir julle vertel, ek is nou in die proses om my te laat rehabiliteer, as jy dit so kan noem, en ek is besig om vir my skuldprofiel op te bou. Maar nietemin gaan kyk by drive.co.za, baie vriendelike ouens daar, Willie en Herman hulle, en hulle sal vir jou baie vinnig help oor hoe om hierdie ding gedoen te kry. Ek weet, Suid-Afrikaners is soms nog skepties oor 'n nuwe soort maniere om dinge te doen, maar ek sê jou sê, ek was daar by hulle gewees in Pretoria verlede week, en hulle het 'n indrukwekkende onderneming daar. En vir 'n motor soos daardie Suzuki Baleno, wat hulle aan Nuusbulletin beskikbaar gestel het, sal jy min of meer, as ek reg onthou, hier in die omgewing van R8000 per maand betaal. Soos ek sê, en al daai ander goeders is ingesluit. Net hierna dan gaan kyk ons na die Sportnuus vir die dag. Dit is maandag, wat 'n maandag, Dinsdag die 15de Oktober, 6:50, baie welkom by Stroom op vanoggend, en lekker om jou hier te hê. Luister, as julle teehemde en sulke goeders gekoop het daar by Sharon, stuur bietjie vir ons foto's, asseblief, dan wys ons dit hier op Stroom op vir die mense, hoe dit lyk, wat hoe lyk julle in julle nuwe Nuusbulletin uitrusting? En wat ek verstaan, daar's nou ook al kraaghemde, en ek moet nou nog, sodra ek geld het, sal ek by Sharon vir my ook 'n kraaghemd bestel. Ek kan immers nou deesdae al kleiner hemde bestel.
En vir die klomp ouens wat my altyd spot oor my eaglehemde, kan ek net vir julle sê, nee, dat ek verlede naweek met my dogter se matriek afskeid vir my 'n Pringle hemp gekoop het. En nie 'n eagle hemp. Vat so, stinkie, steekom. Kom ons gaan kyk na die sportnuus. Die Franse Rugby Federasie, die Nasionale Rugby Liga en die Spelersvereniging is sterk gekant teen die voorgestelde 20 minute rooi kaart. Wêreld Rugby het verlede week gesê die moontlikheid van die vervanging van 'n rooi kaart speler met 'n spanmaat na 20 minute beweeg nader aan wêreldwye aanvaarding na suksesvolle proeflopies. Die 3 Franse beheerliggame sê in 'n gesamentlike verklaring die instelling van die 20 minute rooi kaart kan die beeld van rugby skade berokken, want dit kan 'n meer aggressiewe spel aanmoedig. Die direkteur van rugby van die Bulle, Jaco, sê hulle gaan die rooi kaart in die VRK teen die Ospreys in Swansea aan die senter David Kriel laat probeer herroep. Die Pretoria se span het met 29-19 gewen ten spyte van 'n geel kaart aan Springbok flank Ellery gelou. Hulle het in die laaste 10 minute net 13 spelers gehad. Skeieregter Ewan Cross het Kriel se afstamp aanvanklik aanvaar, maar na die reaksie van die skare is daar weer gekyk en 'n rooi kaart toegeken. White het sy spelers geprys vir die oorwinning. Sokker, Bafana pak die Kongo vanaand in Brazzaville in die tweede ronde van hulle Afrika beker kwalifiseerder en die afrigter Hugo Broos is bekommerd oor die toestand van die sintetiese veld. Bafana het Kongo 5-0 verpletter in Vrydag se eerste ronde wedstryd in Kebega en het nog net 3 punte nodig om te kwalifiseer vir volgende jaar se toernooi in Marokko. 'n Oorwinning vandag sal hulle laat deurdring. Broos sê hulle het al onsmaaklike ondervindings gehad met swak sintetiese velde. En dan nog 'n bietjie rugby nuus. Die Springbokke is middel volgende jaar gasheere vir Italië in 'n reeks van 2 toetse as ook 'n vlak 2 land. Die Azzurri is tans 8ste op die wêreldranglys na 'n goeie jaar insluitend 2 oorwinnings in die 6 nasies reeks. Die wêreldkampioen speel daarna 2 keer in Suid-Afrika teen die Wallabies, 2 keer in Nieu-Seeland teen die All Blacks, asook 'n tuis- en wegwedstryd teen Argentinië as deel van die rugby kampioenskap. Die velde is nog nie bepaal nie. Dis jou sportnuus hier op Stroom op. En daai wedstryd daar in Kebega, ek sien Mama Joy het so skandes gemaak. Daar in Kebega en 'n klein seentjie se plakate uit sy hand uitgestamp. Ja, daar maak sy toe nou groot skandes in Kebega en sy word vasgevang op 'n video. Op 'n video, ja, jy sal nie kan dink nie, nee. So werk die lewe. Ons is ook seker maar nie almal engeltjies nie, nee. Hoor ek, gisteraand het 3 rondawels in die olifantskamp in die Kreer Wildtuin aan die brand geslaan, nadat iemand 'n braaivleisvuur onbewaak gelaat het. Mense, man, julle moet mos nou, mens moet mos nou dink as jy in 'n plek soos die Wildtuin is, of ergens op vakansie, of so iets is nou, mens wil nie vir iemand sê, jy kan nie braai nie. Maar hel, as julle die wind gisteraand gesien het wat ons hier in die Laagveld gehad het, dan weet ek, dan verstaan ek nie hoe iemand kon dink om 'n vuur aan te steek in sulke omstandighede nie. So ons was kort diskant orkaan Helene hier gewees. Daarom nou nie so erg nie, maar nee, die bome het gebuig al van gistermiddag af. Ek het gaan stap laat gistermiddag en ek was half bang gewees hier halfpad toe dit so 'n bietjie donker begin raak en die bome buig hier voor my neer soos biddende toggangers. Buig hulle hier voor my neer en dan raak ek half benoud en jy wonder wat die hel. So ek kan nie verstaan hoe iemand 'n vuur maak in sulke omstandighede nie.
en dan nog boonop by 'n plek wat die risiko het om maklik in die brand te kan raak. So asseblief man, as julle ergens heen gaan, dink bietjie oor vure en wat die impak daarvan kan wees sou so ding hand uitruk. As die wind waai, dan staan jy maar liefst terug, en druk jy nou maar hy choppie in die oond in man. Want die risiko is regtig net te groot. Regtig net te groot. So asseblief, dink mooi. Ons gaan nou na ons Nuusbulletin kyk en Gerard Strydom, wat vir my vra? Wat is fout met jou? Jy verwag eers dat mense moet dink en twee dat mense moet omgee. Hy sê ek moet hom bel, hy sal my vertel van homo sapiens. Ja. In ons program vanoggend gesels ons 'n bietjie later, so hier in die omgewing van 7:30 gesels ek met Willie Koorts oor NASA se nuutste sending, die gisteraand 6:00 Suid-Afrikaanse tyd het hulle hom in die lug ingeskiet om 'n bietjie na Jupiter se maan te gaan kyk. Ek gesels 7:15 met Jaco Kleynhans om net so 'n bietjie opdatering te kry van die Amerikaanse verkiesing. Ek het 2 interessante artikels raakgeloop deur dieselfde skrywer 2 dae na mekaar in New York Times. Ek wil ook vir hom 'n bietjie vra daaroor, want daar word gesê dat Donald Trump is besig om nou nogal 'n redelike groter steun onder veral dan nou swart Amerikaners en die Latino-Amerikaners te kry. Die artikel ondersoek dit, en dan ook is 'n tweede artikel wat wat is puls in Afrikaans nou weer? Wat die puls dui aan op die oomblik dat die twee gelyk loop, en dan vra hulle die vraag of dit regtig so is. Ek kan om den dode nie nou dink aan die Afrikaanse woord vir puls nie, al probeer ek hoe hard. Ongelooflik wat jou brein soms kan doen, maar ek is seker iemand sal hier vir my sê. Baie vinnig vir my sê. Ja, sê Elise van 'n Wald, mens moet net aanhou stap, mens raak verslaaf daaraan. Ek stap nou al 5 maande lank. En dit was nog nooit vir my. Ek was voorheen was ek ook 'n groot stapper gewees. Daar was 'n tyd in my lewe dat ek gestap het, maar dit was nog nooit vir my lekker nie. Nog nooit nie. Och man, as jy so ver gestap, jy so seer. En as jy opstaan, dis eintlik daai opstaan as jy gaan sit het. Peilings, meningspeilings, dankie my ou vriend Niels Lotter. As jy iets wil laat seël, Niels Lotter is julle man. As jy iets wil laat bou, hy is veral 'n kenner van hoe om vulstasies te bou. Niels Lotter. Gaan kyk daar op my Facebook, soek vir Niels Lotter. Hy is 'n man wat vulstasies, hy het 'n hele paar vulstasies in Suid-Afrika al gebou. So as jy 'n vulstasie wil bou, gaan na Niels Lotter toe. Hy kan vir jou help. Hier is ons 7 uur nuusbulletin. In hierdie bulletin, president Ramaphosa sê die regering van nasionale eenheid moet werk skep en die ekonomie laat groei. Transnet waarsku oor 'n tekort aan brandstofinvoere en Nancy Pelosi sê Netanyahu het nog nooit in 'n 2-staat oplossing geglo nie.
Die ANC-president Cyril Ramaphosa sê die ANC-geleide regering van nasionale eenheid gaan oor werkskepping, ekonomiese groei en die stryd teen misdaad in gemeenskappe. Hy het gisteraand in Gauteng 'n omvattende opsomming gegee van die eerste 100 dae nadat die regering van nasionale eenheid gevorm is. Ramaphosa sê die ANC sal onder die koalisieregering voortgaan om die hervorming van Suid-Afrika te lei. Manifesto as adopted by the National Executive Committee will be implemented. We have had, comrades, to acknowledge that the outcome of the 2024 elections was a strategic setback for our movement. Die ANC-voorsitter in Gauteng, Panjasa Lesufi, waarsku intussen teen individue wat die party se leierskap wil ondermyn. Die party se sekretaris-generaal, Fikile Mbalula, en Lesufi het koppe gestamp oor die regering van nasionale eenheid. Hy en die voorsitter van die DA se federale raad, Helen Zille, is ook haaks nadat sy hom 'n struikelblok genoem het wat in die pad staan van 'n DA-ANC-koalisie in Gauteng. Lesufi het by die ANC se viering van die regering van nasionale eenheid se 100 dae gesê, ANC-leierskap moet gerespekteer word. Outside the leadership of the African National Congress. We have one ANC, we have one national leadership. Our victories remain ours together. Our challenges remain ours together. Transnet waarsku Suid-Afrika se groeiende afhanklikheid van brandstofinvoere wat 61% van voorraad uitmaak, skep die gevaar vir tekorte. Die logistieke groep wys op die behoefte aan verbeterde infrastruktuur om brandstof te berg en te vervoer. Transnet sê die land se raffineringsvermoë het gedaal weens die sluiting van raffinaderye en strenger brandstofstandaarde. Hy beplan beleggings in Durban se hawe, insluitend bergingstanks en 'n pypleiding vir straler brandstof. Samwu het 'n arbeidshof uitspraak verwelkom om die stad Tshwane se 2 sake oor salarishersienings volgende maand saam aan te hoor. Samwu eis die implementering van die 3,5% en 5,4% salarisverhogings. Die vakbond gee die DA-geleide koalisie die skuld vir die verpolitisering van die kwessie en dring aan die nuwe leierskap moet werkers se welsyn prioritiseer. Die vakbond sê hy bly daartoe verbind om regverdige vergoeding vir sy lede te verseker. Die gewese speaker van die Amerikaanse Huis van Verteenwoordigers, Nancy Pelosi, sê Israel se eerste minister Benjamin Netanyahu het volgens haar nog nooit in vrede of 'n twee-staat oplossing geglo nie. Die internasionale geregshof het in Julie bevind dat Israel die onwettige besetting en apartheidstelsel moet beëindig. Dit baan die weg na vrede en 'n twee-staat oplossing. Pelosi sê Amerika het nog altyd 'n twee-staat oplossing ondersteun. A solution is the key word, not a two-state anything where these countries, people can live in peace. I think the leadership of Netanyahu all these years has been counter to that. Finansiële aanwysers, die rand verhandel teen R17.55 teen die dollar, R19.15 teen die euro en R22.94 teen die pond. Bitcoin verhandel teen $65,862.55. Die prys van goud is $2,651.85 per fyn ons en Brent ru-olie is $75.08 per vat. Dit lyk my, hy vat ook nou weer 'n afwaartse pad. Maar goud stief voort en die Bitcoin nigtig. Hy het dan nou vir jou stewig geklim. Net hierna is ons terug.
Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspot. 6:06 hier op Stroom op. Baie welkom by ons program vanoggend as jy pas aangesluit het. En ek sien die mense gesels fliks hierso. Thys Solomon en Sharon wat haar gevoelens oor stap deel. Thys wat soos gewoonlik passievol is oor die Amerikaanse verkiesing. Ek wil net 'n slukkie koffie vat. En Lydia Potgieter wat hier by ons aansluit. Barend Burger. Môre Barend, sê vir my ook hallo, sê hy. Môre Barend. Jy's gehallo hoor. Jy's gehallo. Gerard Strydom wat sê julle is daarom almal lief vir my. Ek is nie so seker oor almal nie, maar ek glo daarom die meeste. En dan vir een of ander rede wil Annerie van die kerk vir iemand oortuig sy kan baie mooi bestuur. Môre, Annerie, maar jy het mos eerste vanoggend hier ingehardloop. Dan Susara, ek is onseker hoe om jou span van uit te spreek. Susara, sy sê dis so 1 uur se koers in Maleisië. Susara, ek is onseker of dit Hofer of Hoffer of Houfer moet wees. Ek gaan vir Hofer. Maar laat weet asseblief vir my. Laat weet asseblief vir my. Sharon sê ons het ook golf T-hemde en sy kan vir julle die volledige pryslys gee as julle haar kontak by 082. Ja, ek net vir Sharon daar kry en haar nommer vir julle wys. Op die skerm gaan ek hom nou vir julle wys. Sy sê, julle kan vir haar kontak daarso. Ek wag net vir André Snyman om by ons aan te sluit. Ek wil eintlik vir hom 'n WhatsApp stuur en sê hy kan maar inkom. Kom ons kyk gou André Snyman. Stuur ek gou vir 'n boodskap en dan kyk ons net gou of ons Sharon se nommer hier kan kry. Ag Sharon, wil jy nie net weer vir my jou nommer, want ek sukkel nou om hier te kry. As jy hom net weer vir ons intik, dan gaan ek hom hier op die skerm wys, sodat die mense vir jou kan bel oor daai golfhemde en die ander hemde en die bekers en die dinge en so aan. En ek wonder of jy nie vir ons ook van die nuwe goed foto's kan stuur. Dan kan ons dit ook vir die mense wys asseblief. Sharon haar nommer nou daaronder insit, dan gaan ek hom nou insit. Maar hier by my in ons virtuele ateljee is André Snyman. En hy is hy bedryf André Snyman eblockwatch met 144.000 volgelinge. Dis iets in die klas van Joe Rogan, man. Dis hier soveel volgelinge. Good morning, André Snyman. Ek is nie Joe Rogan nie, ek is sommer ou van Joburg af. Eintlik van Ermelo af. Ek weet nie of julle weet waar Ermelo is, maar ek is daar gebore. Ek is hier in Nelspruit, so ek weet baie goed waar Ermelo is. Maar nou bel ek. Is jy Nelspruit? Ja. Yes, man, dit is 'n lekker plek. Hoe het jy daar gekom? Man, ek dink is die genade.
wat my hier laat land het. Ek het so 3 jaar gelede hier uitgespoel en ek gaan nooit weer weggaan nie, want ek kan elke naweek in die wildtuin gaan rondhang. En ander Kyk die diere vir jou of kyk jy vir die diere uit? Jy het my daar, moet ek jou sê, André. Nou bel ek vir André gisteraand om te hoor of hy vanoggend met ons sal praat. En ek begin toe nou outomaties Afrikaans met André praat. En toe kom ek agter naderhand, okay, maar hy neig al na Engels toe en hy vra toe nou ook, ek moet ons nie maar Engels praat nie. Toe voel ek nou vreeslik sleg toe, laat my nou dink, André, ek was so klomp jaar gelede, so van 2012 tot 2020 was ek by Monitor en Spectrum by RSG gewees. Ja. En ek bel toe eendag 'n vrou oor 'n ding, ek kan nou nie meer die onderwerp onthou nie, maar haar naam is Martie Botha, die woordvoerder met wie ek moet praat. Martie Botha. So ek bel haar en ek begin onmiddellik Afrikaans met haar praat. Sê vir haar, hoor hierso, ek wil asseblief hê jy moet op my program kom, ek wil met jou praat oor hierdie ding. En daar so lang stilte. Sy sê nie 'n woord nie. En toe uiteindelik in 'n baie swaar Engels sê sy vir my, listen, can you please repeat that in English? Because I didn't understand the word that you are saying. So, moenie aanneem nie. Nee, wag. Ek het 'n verskoning. Ek kom van Ermelo af, jy weet nie, ons kinders begin snaaks loop daar. Ja. En my familie gesê, jy moet Joburg toe gaan, kry vir jou 'n mooi blonde vroumens van daar af, dan bring jy haar terug Ermelo toe, en as jy daar opdaag, dan sal dinge begin beter loop, jy weet. En ons kinders loop nou reguit, jy weet. maar sy was Engels. Sy is Engels, en ek het nou, jy kry mos die moedertaal, nou het ek vir Engels, nou what can I do about it? Dit is nie my probleem nie. En die rapportreis het gesê, ek mag nie daar met hulle speel nie. En al die ouers, die broederbond het gesê, ek mag nie met hulle speel nie. Nou sit ek hierso, ek soms sit op die draad. Hierso in Johannesburg is ek 'n bloody Rooinek en daar op anders te om, jy weet. Maar in elk geval, ek's nou tweetalig, ek dink. My Afrikaans is bietjie swakkerig. Maar ek wou nog vir jou gesê het oor my koms hier na Nelspruit toe. Jy ken nou ook vir Irma Green. Wat jou nommer vir my gegee het. Nou, Irma is eintlik die rede dat ek hier op Nelspruit is, want so 3 jaar gelede, toe is Nuusbulletin nog 'n verskriklike sukkelende kanaal. Ek dink ons het iets soos 5000, nie eens 5000 subscribers gehad nie. Ek leef soos 'n boemelaar. Ek slaap in my bakkie. En toe reël Irma vir my gesteel. In die oggend word jy wakker, dan betaal jy uit jou petrol daar na al die plekke toe, dan ry jy net terug in die oggend. So you actually a tourist. Jy sien hè, en toe reël Irma nou vir my 'n joppie hierso by die Laagvelder vir 3 maande, wat my help om weer op my voete te kom en uiteindelik vir Nuusbulletin aan die gang te kan kry. Maar hoorie, laat ons nou nie die mense met al hierdie stories ons sal later by die mense praat. Ons praat hulle is gewoon daaraan dat ek baie stories maak en party mense raak baie gefrustreerd daaroor. Maar ons het ernstige sake ook om te bespreek. André, gisteraand is Suret Malherbe vermis geraak in die Oos-Kaap. Nadat 'n hele klomp mense die afgelope tyd al daar vermis geraak het. Die geluk is dat die jongste nuus is, sy is toe nou uiteindelik veilig gevind. Sy is in Oos-London gevind, sy het dit toe nooit Queenstown toe gemaak nie. En hulle vra dat die familie nou sy privaatheid gerespekteer moet word. Maar het ons nou al meer inligting oor wat met haar gebeur het en mag ons bekend maak? Alright, okay, nou gaan ek bietjie Engels praat, dus jy moet my verskoon. Natuurlik asseblief. So basically what happens, normally, look, I've been doing this. Okay, let me just explain where I come from. I come from Ermelo, and I had a little friend there, his name was Kleynhans. And Kleynhans stayed on a farm about 14, 15 kilometers outside town, past Douglas Dam.
En Kleinboot lived on a farm en ons het die plaaslyn gehad. Jy weet die ou plaaslyns wat sentrale toe gaan. En eendag sit hy op die plaas, maar hy's 'n laaitie en sy ma speel golf by die golfbaan dis op Dinsdag. En sy bel, sy gaan deur na die sentrale toe en die sentrale sê Kleinboot, wat is die probleem? Hy sê nee, tannie, daar's 'n brand op die plaas. En sy sê hou net so 'n bietjie aan, want sy ken nou vir Elsie. In 'n klein dorpie soos Ermelo, almal ken van mekaar. So she puts Kleinboot through to the golf course, na die kroeg. Dis so 5 uur se kant. Elsie's nie daar nie, die barman sê nee. Sy's nou by die Phoenix Hotel. So anyway, so God puts him out, plugs him into the Phoenix, and Elsie's op die dansvloer en hulle roep by Elsie kom, sy sê, Kleinboot, wat is fout? Sê, maar daar's 'n brand op die plaas. En toe sê omtrent 5 boere op die lyn, moenie worry Elsie, ons het klaar die brand uitgesit. So, dit was die eerste WhatsApp groep wat ek ken. Was die ou plaaslyn, nee. Yeah. And when I came to Johannesburg, I started a transport company and my trucks got hijacked. And a boer maak 'n plan. And my insurance company said they're not going to insure me anymore. So I said, I need to start something called eblockwatch, electronic blockwatch. So I can get everybody together at all of these little towns. And then when there's a problem with my trucks, I can let them know. And they can look for my trucks. Anyway, this thing started and I just put it together. And the next thing what happened was that John Robbie was talking on the radio on 702, and he said, there's got to be some technology to find a missing kid. And I said, no, I've got something. So he said, okay, he interviewed me like this. But I went in to see him, and I sat there. I knew he got up early in the morning, so I got there about 6 o'clock, spent an hour with him. And he was so impressed with this idea that he pushed it for me. Okay, so we did fabulous thing together. And within a week, we caught our first hijacker. People register on eblockwatch, and within a week, I had about 100 people, and I networked, and we caught the hijack. It was as simple as that. My project grew and grew and grew, and eventually we ended up with more cases. I met a lot of people. I had developed relationships with the guys, and eventually this thing just grew and grew and grew. And then one day, I had about 14,000 people, and a guy phoned me up and said to me, Lee Matthews has been kidnapped. And I didn't know who Lee Matthews was, but I sent out 15,000 SMSs. Now, I've got a relationship with the media. That's why I know Irma from all of those days, because I talk to the media and I tell the media things like this, and they help me. They're the best crime fighters in the country are the media. They push this thing out, they broadcast it, and they send out credible news, which I try and keep to credible news as well. And with that network, eyes and ears, it's like a funnel. All that information comes through to me, and then I channel it through to the right person at the right place at the right time. So now you can imagine, okay, so now you can imagine I had 100,000 people on my website, which were all registered. My website went down, then I went on to Facebook. Facebook started. Then I found out I was in social media, I was in networking. And so it grew, my Facebook page went to 5,000. After 5,000 on personal page, it stopped. So I learned, you got to go to another group. So I opened another group called eblockwatch, and that went to 40,000, but it was a closed group, couldn't go out to the people. So I started another one called André Snyman eblockwatch. So now I've got 144,000 people there. So in total, I can talk to about 250,000 people with my network, and I can target these messages to the right place at the right time. Okay, so that is essentially what eblockwatch is. It's a community communication system. Right. So I see trends that come in. So I'll sit here and somebody says, oh, they had a fire last night. And I said, okay, yeah, that's fine. You had a fire. Then the guy said, but the guy actually ate my chicken out of my fridge and he weed in the bucket. The next night, somebody else has a fire. Somebody ate his chicken and somebody drank his wine and weed in the bucket. Then you say, hey, it's the same guy. So that kind of information comes through, and then I pick up trends. So we did the Lee Matthews murder. We actually caught the guys. They couldn't catch the guys. But then I had a guy from a very nice cop. There were some the incredible cops that I worked with from Gauteng, provincial crime and things like that. Lovely guys. And I started connecting with them. And my relationship with these guys on the ground actually helps my members. So when my member gets into trouble, I've got these relationships built over 20-something years, since 2001, that I can call on and say, listen, in East London, there's a kidnapped person. Can you help?
And that's exactly what happened with this last situation with Elise that went missing, kidnapped. I woke up in the morning, I found out there was a girl that was kidnapped. I even phoned the hotel. They didn't know about it. Even at that stage, I then contacted my guy down in the Cape. He said he was onto it already in the Eastern Cape. And then my members just started sending me information. And I never caught the guy. I fed it through to the right guy down there, and the people on the ground do it. Okay. With incredible work, they managed to catch these guys. Okay. It was just information that came from me. There was one photograph that came through that I can't go into all the details. I don't want to give away the secrets, but we've got a lot of tricks over the years. So now let's talk about Irma and her story going down to Nelspruit. You know, you guys drive down from Johannesburg to Nelspruit often, and just over there past El Zoo, Wonderfontein, there are people that spike on the road, and Bronco spray. These guys put stones and nails on the road, and these guys get caught and they get robbed. There was one woman that was shot. I don't know if you remember that in the news. She was shot, and she ran out, and her husband ran out to stop the cars. They wouldn't stop, and the cars just kept on going past. Now, since we got involved, we got a network of people that we call on to handle those kind of situations of spiking. So this is growing. Well, I say it is growing. It's taken 20 years, but it's evolved slowly with a lot of experience. So that is essentially what eblockwatch is. Now, the lovely thing for julle mense is almal boere daar, so I believe most of the guys are Afrikaans, but I've got a guy that used to call me Oom when I was in Ermelo. Now, this guy is chairman of one of the boere verenigings, and he's in charge of the security, and he was also president. Now, he's got a network, I think, of about 8,000 boere throughout the country. Now, think of this. Here I've got Fidelity's kit on. I work with Fidelity because I've got a relationship with them. I've got all the toys that they need. Yeah, I ask for help for somebody, even if he's a member or no member, they supply helicopters, they supply tracking, they supply whatever it is and it's a massive company and it's a powerful company. They've got all the toys. And the community together with these toys makes a hell of a difference. So when I've got Fidelity and all of these security companies in the towns where they're strong, but between here, let's say the vehicle's going, you guys are going from here and you end up, you're going to Ermelo, you go through Oorgies, and now you're just outside your kriel and you have a problem. What the hell are you going to do? Your panic button? What's the panic button going to help? Nobody's going to come over the mountain with guns to help you. But with my network, I go through to my other networks who connected to the farmers. They know me. I've got a trusting relationship. I tell them there's somebody that's stuck on the road there. Can they go and help? Dan kom die boer daar uit sy plaas uit, dan help hulle daar. There was a person that went to Pongola, a university student. He got as far as just past Bronco Spruit, and his engine blew with his Toyota bakkie. And this was a Friday afternoon, long weekend. He was going to Pongola with all his mates, and now they sit there, the sun setting. I got all the farmers. I let them know. Die boere kom daar uit. They took these kids in. They took them home. They got a truck. They got the bakkie on the top of the truck there, and the father came to fetch the kid at the farm. That's what we do. We coordinate a crisis like that. And that is the fantastic thing that having come from Ermelo, knowing all the farmers and the boere and that relationship. So I've got a network that almost everywhere I can handle a situation by asking somebody else to handle it for me. I coordinate that. And that's what eblockwatch is. So now I start a thing called Cyber Chaperone. Cyber Chaperone is one of the nicest things that I've done in my 20-something years of this, because it gets the most results. It gets the most peace of mind. It gets the most. I look after people between their safe zones. So I'm sitting here at my home. Nobody's really going to come and attack me at home because I've got all the stuff that I can do around here, my cameras and my fences and everything. I want to go down to Nelspruit, but between here and there, I've got to run a gauntlet. When I go out at night time over weekends, Friday and Saturday night, I leave a restaurant. Even if I haven't had a drink, I go past the cops. The cops stop me. They want to breathalyze me. Hell, give them half a chance.
They would breathalyze me and take me to the ATM if I'm prepared, or they take me to jail, put me in jail, and then they take my blood, and then Monday morning I only come out of there. So there's extortion and kidnapping happening at a lower ground level every single night. Because if you take the definition of extortion, a person is taking you not on your own free will, and he's extorting money from you. So when you get to a roadblock and the guy says, give me your license, he now knows who you are. He's got your registration. He can go find out where you live. Got all your details. Now he tells you, have you been drinking? You say, yes, I have had a drink. So you're allowed 2 drinks or whatever. But let's say you've had 1 drink. You're not over the limit. He's now going to take you by law, put you in a van, take you to the police station, take you right down to Selby, do a blood test. You come back 5 hours later, in the middle of the night, put you in a cell because he says he can't give you bail if you've been drinking, and he doesn't see the blood test. So theoretically, legally, he's got the right, and he can charge you, keep you for 48 hours. So you get locked up in cells. And now a lawyer comes along, and the lawyer says, I can get you out. You've got to pay 5,000 rand. But he's part of the implant of the police. So you pay 5,000 rand, you get put out, then you go to court on Monday morning. And the lawyer's there, and you get another 5,000 rand, your case gets thrown out. But it's all legit because you're going through a lawyer. But such cost you 10,000 rand. So all of those things are kidnappings, theoretically, extortion, and all sorts of stuff. And cyber chaperone it can help locating you at specific points. Okay, so what you do is you join up with me. You sign up. There's a link. If you want to put that link up, that's great. You sign up, you click on there, and you register as an eblockwatch member. It's free. It's countrywide. And then from there, when you go and you leave the restaurant for at night, or you go to the game reserve, or the people that are driving from Mgazi now up to Botswana, they share their live location for 8 hours on WhatsApp. You don't have to download it's on WhatsApp. You share your live location for 8 hours. I've got somebody sitting in the control room here at Fidelity in Bryanston, and it's 24-hour shift. And what they do from there is they monitor your trip, and I can monitor your trip. And if you have any kind of problem along the way, I then get in and I handle the crisis scenario, or who's one of my people that I appoint. So basically, that is what eblockwatch does. When you get to the other side, you just click, you stop your live sharing. And then also we ask you to share ways with us. So we got a whole lot of digital footprints. And also we got a lot of what if scenarios. What if this happens? What if that happens? We know what we're doing. Sorry, Andre, I'm pushing a little bit now because I have to take Willie Koorts at 7:30 for our space talk. But how much does cyber chaperone cost per month? It costs me a lot of money. It costs you nothing. It costs you nothing. And people want to know, how do I make my money? Can somebody tell me how I can make my money? Look, this thing is not scalable. I understand now. I see the people here say that you and I will be able to braai for hours without end. I'm sure they are. Definitely, mense gaan slaap as jy word nie luister nie. Listen, Andre, I'm so sorry to I must end this, and there's so much more that I want. But can I get you on again and we can discuss this in detail? I just wanted to draw people's attention to cyber chaperone, and there is ways to protect yourself. And let people know where you are when you are driving. So please go to Cyber Chaperone registration. eblockwatch, André Snyman Googled it. Maybe go to his Facebook page, André Snyman eblockwatch, and get all the information there. But we will get André on again. Just to get quickly back to the first question. Do we know what happened to that lady last night? Yes, we do know what happened, but unfortunately, that's a private thing, so we're not going to go into there. It was one of those scenarios. That's very unfair. No, wait. We made the mistake. Nobody asked us to look for her. Somebody asked to look for her. So she is innocent.
This is why if you're on Cyber Chaperone, we know what's happening. And there should have been a little bit more digging. It was just a knee-jerk reaction from everybody because of the previous hijacks. Everybody was on high alert. So normally, missing people, we don't just cause trouble like last night. And yeah, so I explained it. And I take a picture off my Facebook page now, so it cancels all of those shares. Nobody knows what she looks like. So we got ways. But anyway, laat ons praat. I'll come to the game reserve with you. Dan sit ons daar. Ja, ek sal saam met jou braai in die wildtuin. Dit sal lekker wees. André Snyman, baie dankie vir al die goeie werk wat jy doen. En ek gaan ook sommer nou my pos afhaal. Nou dat jy dit gesê het, sal ek dit nou move to, nie archive nie, move to, nou sê, ek gaan hom afhaal. André Snyman, baie dankie. Ons praat weer met jou en alles van die beste. Tot ziens, baie dankie hoor. Lekker slaap, boere. Groetnis. Dis André Snyman daar van eblockwatch wat so lekker gesels en ons nuushooftrekke, ekskuus tog, die staatsdienskommissie is bekommerd oor nasionale departemente wat nie rekeninge betaal nie. Minister Jaco vra vir 'n wapenvrye samelewing en 'n einde aan geslagsgeweld en Netanyahu ontken aantuigings dat Israel doelbewus VN-vredesmagte aanval. Net hierna gesels ons met Willie Koorts. HEC, your ISO specialist. Let us help you with ISO. We specialize in the implementation and maintenance of ISO systems that is customized to your company. We have a wide range of clientele that stretches countrywide. From 2018 to 2024, our success rate has been 100%. We achieved all our set goals and can guarantee certification. We specialize in customizing your ISO system to your needs. Our industry standards are among the highest. Contact us on 060-557-4312 or visit our website for more detail. Jy luister na Sakerubriek op Nuusbulletin. En hier in ons virtuele ateljee die baie bekende gesig van Willie Koorts, ons eie ruimtekenner. Willie, goeiemôre. Baie welkom hier by Stroomop vanoggend. Willie, daar's geen klank by jou nie. Yes. Daar kom jy nou. Nou. Goeiemôre. Môre almal. Jammer ek het julle gister gemis. Dit klink vir my daar was 'n bietjie misverstand. Maar hier is ons nou. Nee, dis glad nie 'n misverstand nie. Dis maar ek wat so vroeg in die oggend besluit, hoorie, maar dit gaan nou lekker wees met Willie hier oor te gesels. En ons is bly dat jy vandag hier is. Willie, ek wou met jou gesels het oor Elon Musk se SpaceX projek. Maar intussen het Jim Adams aangedui dat hy môreoggend ook bereid is om met ons te gesels vanuit Amerika. Ek gaan daai onderwerp na hom toe oorskop. En dan wil ek met jou gesels vanoggend oor NASA se lansering van daai tuig wat hulle gestuur het om Jupiter, hulle Europa Clipper ruimtetuig. Dis gister by die Kennedy ruimtesentrum gelanseer om die ysige maan Europa van Jupiter te verken en vas te stel of dit die nodige bestanddele het om lewe te ondersteun. Dit op sigself is 'n ewe groot gebeurtenis, Willie Koorts. Ja, daaroor moet jy eintlik met Jim praat, want hy was deel van daai sending oorspronklik. Maar maak nou nie saak nie, ek sal probeer. Dit is nou al 'n sending wat nou al baie jare aan die gang is. Ek is nou nie eers seker nie, Jim sal eintlik vir jou die regte getalle kan gee, maar dit is net ongelooflik hoe mense hulle hele loopbaan eintlik daaraan kan bestee en uiteindelik dan die lansering sien. So hy was eintlik teruggeroep om terug te kom en dan uitgenooi om die landing by te woon, om die lansering by te woon. Maar dit lyk my sy tydlyne het nou ook nie so uitgewerk nie as gevolg van die
storm daar in Amerika, die storms wat die goed so bietjie uitgestel is. So hy het nou eintlik die werklike lansering gemis, maar soos ek sê, hy was eintlik ook betrokke by die hele projek, ja. Nou kom ons verander dan die koers en ek bring jou dan nou terug na Elon Musk toe. Want jy dan nou gesê Jim is oor die beste oor gesels, dan gaan ek dit inderdaad doen. So kom ons gesê oor Elon Musk se projek, want dit het self man, dit het vir my nogal hoendervleis gegee. Daai ongelooflike dis presisie waarmee daai ding vasgevang is en die nuutste beeldmateriaal wat wys hoe dit gedoen is. Willie, dis 'n grootse ding wat hulle gedoen het. Ek dink nie mense besef hoe belangrik dit is nie. Ja. Weet jy, as mense so half by die begin wil begin en jy dink aan die feit dat toe Elon nou die idee gekry het van hy wil goed in die ruimte instuur, as hy mos Rusland toe, ek ken nie die hele storie, so 'n redelike fantastiese storie, en hy het vir die Russe gevra of hulle nie vir hom 4-pyl engines kan verkoop nie. Ek dink hy het by NASA reggekom of nie eers gevra nie, ek is nou nie seker van die geskiedenis hier. Toe kon hy nou nie regkom by die Russe nie, hulle het ook toe nou nie in 'n pad terug op die vliegtuig. Toe besluit hy nou maar toe, dan gaan ek nou my eie engines bou. En dit was die begin. Hy het genoeg geld gehad om so 3 lanserings te kan doen, toetslanserings. Die eerste 2 het nie gewerk nie, daar was ontploffings en wat ook al. En die derde ene, het uiteindelik daarom gewerk, hy kon het aan homself bewys het. En as jy nou net dink aan die rasseskrede waarmee hy voortgegaan het, ek meen, een van die goeders, as jy nou kyk na enige NASA-lansering, die 4-pyl word in die see gegooi, die nose cone wat binne in die satelliet sit, die word in die see gegooi, die tweede stadium brand gewoonlik uit in die atmosfeer, en hy sê, dit is so goed soos elke keer as jy nou 'n vliegtuig hier vanaf Johannesburg te vlieg, dan gooi jy die vliegtuig weg, bou 'n nuwe vliegtuig en vlieg weer terug Kaap toe. So, dit is die tipe mentaliteit wat nou maar nie mentaliteit seker herdig, maar dit was soos dit was. En hy het begin om te sê, maar luister, ons kan hierdie goed red, ons kan hierdie 4-pyl oorgebruik, as op baie, ek weet dit kos miljoene vir net 1 4-pyl wat jy dan in die see gooi. En dan het hy hierdie die manier om die eerste stadium weer te kan kom land, en dan hergebruik hulle, ek dink een van die meeste hergebruik was, nou die dag het een van sy bene ingegee, toe hy kom land op daardie skip, wat hulle, net 'n platform wat daar dryf in die see, en hy 22 keer wat hy hergebruik was, en selfs met die klippersending gister, het hulle spesifiek, omdat hulle nie genoeg brandstof, of hulle al die brandstof nodig gehad het om Jupiter toe gaan, het hulle die 4-pyle in die see gegooi, wat eintlik heeltemal ongehoord is. Maar hoe dit ook al sy terug by Starship, ek onthou so 2 toetse terug, toe het hulle net by die opstyg het hulle aanloopbaan stukkend geblaas, of die lanceer en die engines het die stukke sement het die engines uitgehaal, en so aan in die ding het, ek kon skaars in die Golf van Mexico val, en die vorige toets was, was al redelik suksesvol, ek meen die aanloopbaan is nou uitgesorteer, of die lanceerplatform is nou uitgesorteer, daar gaan niks meer ernstig aan daar so nie, hulle het hom gister, het ek gesien, het hulle uiteindelik gaan kyk na die skade aan die 4-pyl, dit is minimaal, hulle sê hulle kan dit baie gou weer doen, maar nou ja, die eindelike wenner met Sondagse lansering was gewees die feit dat hulle daar die eerste stadium gevang het tussen die chopsticks wat hulle sê. Dit is natuurlik ongelooflik, en Starship wat aangegaan het, reg om die wêreld, wat 3/4 om die wêreld gevlieg het, en hulle het hom nou 'n see landing laat doen,
maar die hele idee, daar was boeie met kameras op, wat dit kon sien daar waar hy land. So dis net ongelooflik die presisie, en ek het tipies gehoor, ek weet van tussen die vorige 2 toetsvlugte, het hulle oor 1000 goed verander. Nou ja, as ek iets toets, dan verander ek 1 ding, want as ek 2 goed verander, weet ek nou nie, wat die een was die regte ene nie. Hy verander 1000 goeders. Ekskuus dan. En hy kry dit reg. Dit is net ongelooflik. Maar soos jy sê, die presisie waarteen daai vuurpyl ingekom het, in die toring waarvan we nou net opgestyg het, hoeveel brandskade, as jy nou dink aan hoe hy die aanloopbaan of die lanceerplatform uit mekaar uitgeblaas het jy nou net hierdie 33 engines wat ongelooflike hoeveelheid krag uitsit, het jy nou net opgestyg van, daar's genoeg kleinskade aan die toring nie, sodat alles weer kan werk, en hy kom land, en hy vang hom, en dan is daar net sulke penne waarop hy draai, so hy moet nog reg gedraai ook wees, en ja, net ongelooflik op die regte tyd maak daar die armpies toe, en daar is soortgenaamde scratch plates wat bedoel is, hy kan maar bietjie skuur teen die toring, maar ek het regtig nie gedink hierdie eerste vang gaan werk nie, en ek meen, dit is net iets buite hierdie wêreld. Ek die eerste keer die konsep sien van dat jy die ding kan vang met 2 chopsticks. Ek gedink die man is mal, hy sal nou nie werk nie. Maar so het ons 5 jaar gelede gedink, is mal om die eerste stadium van 'n vuurpyl te kom land. So, en nou doen hulle dit routine, ek dink naby 300 eerste stadiums wat hulle al suksesvol kom land het. Dit gebeur net routine deesdae, né? So natuurlik al die leerkurwe wat hulle daar gehad het, ek meen om daai ding op ek dink hy skip is so groot soos 'n tennisbaan, en hy is daar in die oseaan, hulle noem dit 'n drone ship, maar die drone is maar net die ding, hy bly by hierdie GPS posisie, ons kom hier land, en die ding maak net seker hy bly daar so, en dan kom land hulle daai vuurpyl in die middel van die oseaan met presisie, ja, so baie goed moes hulle daar geleer het, wat dit gemoontlik gemaak het om die eerste keer daai vuurpyl te vang. Dis Willie Koorts wat so gesels oor daai Elon Musk SpaceX super heavy aanjaar, wat toe nou die regterarms gevang is, toe hy nou dis ongelooflik. Willie Koorts, baie dankie dat jy vir ons tyd gemaak het, en altyd so gereedelik met ons gesels, ons waardeer dit baie, soos 'n groot voorreg om dit te mag doen. Groot plesier, is lekker om altyd saam te kuier hierso. Groetnis Willie, lekker dag. Dankie self, tot ziens. Willie Koorts daar, ons eie rentekenner wat vir ons beduie hoe daai super heavy vuurpyl aanjaar tydens die Starship toetsvlug deur metaalarms gevang is. Ongelooflike storie. Regtig iets aangrypend. Absoluut aangrypend. Mens kan nie dink dat mense so slim kan wees nie. Luister die mense, daar's 'n maatskappy, ons gaan een van die dae 'n video vir hulle ook hê, om so 'n bietjie vir hulle bekend te stel met die naam Powergate Training. Hulle is geakkrediteer vir kwalifikasies in die mynbedryf. En hulle lei jou op in vaardighede met mynbedrywighede. Jy kan vir hulle gaan Google Powergate Training, en ek gaan gou hulle webblad vir jou wys. Daar is hy. Wat jy kan gaan besoek, dit is powergate.net.za, wat jy kan gaan soek, Powergate Training, as jy opgelei wil word, of mense het wat opgelei moet word in mynwerk, is hulle die mense om dit te kan doen.
is een van ons nuwe adverteerders hier op Nuusbulletin. En baie welkom ook aan Tiaan hulle. Ons gaan vir hulle nog, ons is besig om 'n video vir hulle te maak, en dan sal hulle op hierdie manier ook so 'n bietjie blootstelling hier by ons kry. Maar intussen gaan besoek hulle webblad, powergate.net.za, as jy meer wil weet daaroor. Intussen sluit Jaco Kleynhans hier by my aan, en hy is ons slimste internasionale politieke kenner in Suid-Afrika op die oomblik. So dis ook 'n voorreg vir ons om met hom te kan praat daaroor. In fact, nee, ek sal nie verbaas wees as hy eintlik al deesdae die slimste politieke ontleder in Suid-Afrika is nie. Isak, jy's vol komplimente so vroeg in die oggend. Môre, Jaco. Môre, Isak. Nee, daar's 'n groot waarheid daaraan verbonde. Maar dis ook omdat ek altyd so skuldig voel omdat ek jou so vroeg aan die werk sê. Nee, jy mag maar. Dis mens voel dan altyd so klein bietjie. Ek het nog 'n bietjie van 'n gereformeerdheid in my. Wat mense bewus maak van die sonde. Iemand so vroeg wakker te maak. Maar nietemin Amerikaanse verkiesing, dis waaroor ons wil gesels. Nou lees ek twee interessante artikels, Jaco, albei die New York Times uit en albei deur Jaco geskryf. Die eerste een is gister, waar hy skryf en die vraag vra, hoekom is Trump besig om steen te wen, swart steen te wen, is ook die wat sou 'n regte vertaling vir Hispanic voters wees? Latyns-Amerikaners, mense van Latyns-Amerikaanse afkoms, ja. En volgens hulle nou eintlik ongehoord is, en dan vra hy nou die vraag of dit so is. Nou ek weet New York Times is nou nie 'n vreeslike leuen nou nie, regtig na Trump se kant toe nie, maar hulle ondersoek hierdie vraag, en dan die ander een wat vandag uitgekom het, wat sê dat dit lyk of volgens die meningspeilings of die twee nou nog steeds kop aan kop loop. So kom ons gesels 'n bietjie oor die jongste inligting daarvan uit Amerika, 3 weke voor die presidentsverkiesing. Hoe lyk dinge, Jaco? Ja, ek is bly ons gesels vandag, Isak, want dit is presies vandag oor 3 weke wat die verkiesing plaasvind. So ons is presies nou 21 dae weg van daardie verkiesing, en dit beteken ons is in die pylvak, en ek dink wat belangrik is, Isak, om te verstaan is ook dat Amerikaners reeds besig is om te stem. Nou, daar het al 'n hele paar miljoen Amerikaners hulle stem uitgebring. Vroeë stemme het nou al in tientalle deelstate begin. So die veldtogte is nou regtig in die pylvak, waar dit nou gaan daaroor om kiesers by die stembus te kry. En dis veral om entoesiasme onder jou getroue kiesers, mees getroue kiesers, om daardie entoesiasme vlakke te verhoog, want jy het vrywilligers nodig. Nou, die groot ding nou in hierdie laaste 3 weke is hoe goed kan die partye vrywilligers betrek om oralste, veral in daardie 7 swaaistate, om daar te gaan werk en 'n verskil te maak. Ek dink wat duidelik is op die oomblik, ek dink daar's basiese konsensus daaroor, is dat nasionaal loop Harris net voor. Ons sien ook op die gemiddeld van peilings is Harris gemiddeld 1,7% nasionaal voor. Ek wil vir jou sê, Isak, dit is nie genoeg vir haar om die verkiesing te wen nie. Trump het sonder twyfel 'n sterk voordeel op die kieskollege. Met ander woorde, Harris sal moet wen met ten minste omtrent 2,5 tot 3% nasionaal om enigstens 'n kans te staan om hierdie verkiesing te wen. Want die rede daarvoor is tweeledig. Die eerste is dat Harris se steun baie gekonsentreerd is. Nou, dis in veral uiters liberale state gekonsentreerd. So sy het hoë vlakke van steun in 'n klein aantal deelstate, en sy sukkel met daardie middelstate, daardie state met groot werkersklasbevolkings. Sy sukkel met
met deelstate in streke waar die mense tipies meer gematigd is en waar daar eintlik 'n ou tradisie van meer onafhanklike soort van denke was, jy weet. So die uitdaging dus vir Harris lê daarin dat sy dink ek nie die afgelope maand of 2 daarin geslaag het om haar steunbasis te verbreed nie. Sy het haar steunbasis eerder verdiep in plekke soos Kalifornië en in Massachusetts en al daardie soort van plekke. Dan ek dink die vraag wat jy vra is uiters relevant, né? Ek sien gister sê CNN ook dat Trump die meeste steun onder swart kiesers kan kry sedert enige Republikeinse party sedert die 1960s. En nou is die vraag, hoekom stem soveel swart kiesers dan in besonder swart mans en soveel Latyns-Amerikaners vir Trump? Ek dink die punt is baie eenvoudig. Die nuutste Wall Street Journal peiling wat verlede week uitgekom het, wys dat 26% van kiesers sê die belangrikste kwessie vir hulle is die ekonomie en 16% van kiesers sê immigrasie is die belangrikste kwessie. Onder swart mans en Latyns-Amerikaners is dit selfs baie hoër, want hoekom? Hierdie mense bevind hulle self meestal in die werkersklas. Dit is mense wat dikwels in plekke soos Texas, maar verder Noord-Pennsylvania, maar ook in Georgia, Noord-Carolina, is dit mense wat werk in die konstruksiesektor, mense wat bloukraagwerk doen. En hulle is dus in die eerste plek baie bekommerd oor die ekonomie, tweede plek baie bekommerd oor onwettige immigrante wat inkom. Om jou 'n idee te gee, Isak, 1 uit elke 3 mense wat tans in die konstruksiebedryf werk in Amerika, is onwettige immigrante. So met ander woorde mense wat op een of ander manier onwettig Amerika aangekom het en wat geen dokumentasie het nie. 1 uit 3 van alle werkers in die konstruksiebedryf. Hulle doen mee met vir posisies met hierdie Latyns-Amerikaners en swart mense, veral swart mans, en hulle is dikwels bereid om vir minder te werk, omdat hulle onwettig in Amerika is. Hulle is ongedokumenteerd, so hulle is bereid om 'n laer salarisse te werk. En ek dink Trump se hele veldtog rondom ekonomie en immigrasie dryf hierdie kiesers na Trump toe, en ons sien dit dis 'n duidelike tendens. Ek sien vanoggend 'n baie goeie artikel ook van The Hill wat sê dat dis duidelik dat die momentum tans aan Trump se kant is en in besonder in daardie 7 swaai state, want dit is waarna ons moet gaan kyk. Ons moet kyk na Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, North Carolina, Georgia, Arizona en Nevada. Dis al waarna ons eintlik moet kyk. Die uitslag in die ander 3 state is klaar beslis. Dat daar gaan regtig nie verrassings wees nie, Isak. Die verkiesing gaan beslis word in hierdie 7 state. En in al hierdie 7 state, as ek na hulle peilings kyk, dan sien ek dat Trump die momentum het. Gister sien ek 'n nuwe peiling byvoorbeeld uit in Pennsylvania. Dis die nuutste peiling in Pennsylvania. Trump nou 3% voor. Trump 50%, Harris 47%. So daar was 'n duidelike tendens in hierdie swaai state na Trump toe. En dit gaan oor net 3 kwessies, Isak. Dit gaan oor mense se kommer oor die ekonomie, hulle kommer oor onwettige immigrasie en hulle kommer oor die internasionale kwessies, die konflik in die wêreld. Ek wil nou juis op hierdie dag van vandag, wat nie môre is nie, en môre wat ook nie gister was nie, maar vandag wat vandag is, wat nie gister was nie. So in die wil ek nou vir jou vra. Mense wat gekonfronteer word met Donald Trump se soms buffelagtige gedrag en soms ongepoetste maniere, sal dan vir jou sê, luister hierso man, ek soek nie 'n pel om mee te braai nie. Ek soek 'n ou wat die ekonomie kan ran. En dan sal die kritici sê, maar hel, en dan sal hulle sê, en Trump, in die tyd van Trump, het hy baie goed met die ekonomie gedoen, maar dan vra hulle vir jou, wat het hy presies gedoen? En dan sal hulle sê dat dit gaan nie oor tariewe, en tariewe is nie iets wat jy van die Chinese kollekteer nie, maar van Amerikaanse verbruikers, en hy sê dat een van die basiese grondbeginsels van ekonomie is dat handel nie 'n zero-sum proses is nie, maar iets van, jy koop by my en ek koop by jou. En dat Trump dit nie verstaan nie. Wat is jou mening oor hierdie ding dat Trump verstaan ekonomie beter is Kamala?
Ja, kyk, ek dink Trump spreek Isak eenvoudig tot die reuse verskywing wat besig is om in die Amerikaanse politiek plaas te vind, en dit is dat die Demokratiese Party, die party van hoogsgeskoolde Amerikaners raak, wat baie teoreties en filosofies oor die ekonomie met mekaar 'n gesprek voer, terwyl die Amerikaanse middelklas besig is om armer te raak, en die werkersklas natuurlik voel dat hulle agtergelate is. Om jou idee te gee, 'n nuwe studie wat ek gister gelees het, wys daarop vir elke dollar wat iemand met 'n universiteitsgraad verdien in Amerika, verdien iemand sonder 'n universiteitsgraad 19 sent. Dit is die ongelooflike kloof tussen die geskoolde Amerikaners en die ongeskoolde Amerikaners. En die Republikeinse party is besig om die party te raak van mense wat slegs skoolopleiding het, mense sonder universiteitskwalifikasies, wat veral in die werkersklas en in die laer middelklas is. En dit is gevolglik mense wat nie omgee oor hierdie argumente nie. Dit is mense wat wil weet dat as iets verbruik word in Amerika, dat dit ook in Amerika vervaardig moet word. Met ander woorde, hulle het baie minder begrip aan die een kant, maar sonder twyfel ook 'n omgee vir die argumente van Wall Street en van wat is in die beste belang van opbrengste van Amerikaanse maatskappye. Hulle wil weet dat die staalbedryf beskerm gaan word. Hulle wil weet dat die motorvervaardigingssektor in Michigan nog sal bestaan oor 20 of 30 jaar en dat daar nie minder mense nie, maar meer mense in daardie sektore sal werk. En Trump praat hulle taal. Met ander woorde, Trump praat 'n ander ekonomiese taal as wat die Republikeinse party 10 jaar gelede gepraat het. Dit is nie meer die Republikeinse party van Mitt Romney, John McCain en George W. Bush nie. Dit is nou 'n Republikeinse party wat intree vir 'n Amerikaanse werkersklas en laer middelklas wat sonder twyfel al hoe meer verarm. As jy gaan kyk die periode na die COVID-pandemie, het jy 3 jaar van hoë inflasie in Amerika gehad. Wie is die hardste getref deur inflasie? Die werkersklas en die laer middelklas. As Trump dus sê dat ons gaan belasting afskaf vir op alle voetjies. Want dit is 'n groot ding in Amerika. Ek reis baie na Amerika en jy betaal in Amerika by restaurante hierdie 20%, 25% voetjies. Nou, as jy gaan eet by 'n restaurant, en die redes daarvoor is tweeledig. Aan die een kant is dit dikwels die enigste inkomste vir daardie kelners wat daar werk by restaurante, maar tweedens, hulle betaal belasting daarop, op alle voetjies, hierdie kelners. So Trump sê ons gaan dit afskaf, want hierdie mense kan eenvoudig nie meer basiese lewenskoste, hulle lewenskoste het eenvoudig te veel gestyg. Trump praat nou tot die behoeftes van daardie mense. Die Republikeinse party van 10 jaar, 15 jaar gelede het gepraat tot die belange van Wall Street, van die groot maatskappye en hulle belange, en in die geval van daardie belange maak invoerheffings nie sin nie. Nou, invoerheffings is sonder twyfel eintlik ook 'n belasting op jou groot multinasjonale maatskappye. Daarmee is die argument, die ekonomiese argument, dis heeltemal reg. Maar die ekonomiese argument vir invoertariewe maak wel sin wanneer jy 'n motorvervaardigingsbedryf in Michigan het en werkersklas mense is bekommerd oor werksverliese wat beskerm moet word en daar's kommer oor Chinese motors wat moontlik ingevoer kan word. So ek dink die ekonomiese debat het dus verskuif. Die demokrate verteenwoordig nou die debat van die hoogsgeskoolde Amerikaners, die Republikeine en Trump die debat van die meer laagsgeskoolde Amerikaners. Jaco, en dan sal 'n ander interessante ding wat ek nou maar waarneem, ek lê dit maar op jou tafel, maar as 'n mens nou daai eerste veldtog van Trump in ag neem en ook sy 4 jaar as president, dan is dit vir my baie opvallend dat hierdie veldtog van hom verreweg matiger is as sy verlede. En dat hy nie so heeltemal in your face is nie. Ja, en so bombasties is nie, jy weet. Ja, verseker. Kyk, ek dink dit is Trump se uitdaging, né? Kom ons wees eerlik.
byna 60% van Amerikaners dink Trump het 'n gure persoonlikheid. Maar interessant genoeg ook 'n meerderheid van Amerikaners sê dat hulle wil nie hê Amerika, 'n groot meerderheid, meer as 2/3 van Amerikaners sê hulle wil nie hê Amerika moet weer in 'n Midde-Oosterse konflik betrokke raak nie en hulle dink Trump sal 'n einde bring aan die oorlog terwyl hulle dink Kamala Harris sal Amerika se betrokkenheid in die huidige Midde-Oosterse konflik verdiep. En nou is die vraag dus, maak daardie persepsies oor 'n gure persoonlikheid dan soveel sin? Maak dit soveel saak, né? Amerikaners interpreteer nie hulle of hulle besluite rondom kandidaate vir wie hulle stem, veral presidentskandidaate, is buitelandse persepsies, veral wat die buiteland van iemand dink. Maak vir 'n gewone Amerikaner baie min sin. Of iemand in Europa nou dink Kamala Harris is 'n gawer mens as Trump. Maak vir die gemiddelde Amerikaner niks saakie. Amerikaner gee om oor Amerika. En dit is in Amerika se belang dat sekere dinge gedoen moet word, né? Dat die geweldige stroom, die miljoene onwettige immigrante wat die land ingestroom het, dat die probleme rondom die ekonomie, wat 'n werklikheid is. Amerika kan nie aanhou om soveel meer in te voer as wat hy uitvoer nie. Hierdie geweldige handelstekorte wat Amerika het met China, die spel wat China speel met Amerika, dit kan nie voortgaan nie. Nou, dit sê die gewone Amerikaner vir jou. En dan in terme van die buiteland, die wapens wat net eenvoudig voortdurend aan Oekraïne gelewer word. Iemand moet praat met Zelensky, praat met Putin, een of ander ooreenkoms beding wat waarskynlik gaan beteken dat Oekraïne en Rusland beide gaan verloor en dit tot 'n einde bring. Dit sê die gewone Amerikaners. As ek na die peilings kyk, ek het 'n klomp peilings nou hier oop op my rekenaar, Isak. As ek kyk wat Amerikaners oor hierdie kwessie sê, dan sê hulle dit is belangriker as die persoonlikheid van Harris of Trump. En ek dink dit is hoekom jy sit met 'n situasie dat Amerikaanse kiesers dalk 'n bietjie anders as in 2020 ook, net toe dit tussen Trump en Biden was, dat Amerikaanse kiesers verby die persoonlikheid kyk en kyk na die kwessies. Maar dan wil ek ook sê, jy's ook heeltemal reg. Trump se persoonlikheid is definitief bietjie versag, en ek dink sy veldtog word in hierdie geval baie beter gevoer as sy veldtog nie net in 2016 nie, maar ook sy veldtog in 2020. Kom ons gaan terug na daai immigrante krisis toe, want dit is in Amerika, as ek die ding so kyk, uit my leuke oogpunt uit, dan lyk dit vir my na 'n geweldige groot krisis en daai ding is besig om in die senie en vesel van die Amerikaanse samelewing groot drama te veroorsaak. Ek sien nou byvoorbeeld daai groot vakbond van die grenspatrolleerders het nou besluit hulle gele steen vir Trump, en dis in die lig van hierdie gesprek is dit nogal 'n belangrike steenbekendmaking daai. Ja, absoluut so. Kyk, Isak, 'n mens moet die praktiese implikasies van hierdie onwettige immigrasie in Amerikaanse samelewings verstaan. Ek was 'n paar maande gelede in Houston in Texas. En ook 'n paar maande gelede stap daar 'n 12 of 13-jarige, ek kan nou nie haar ouderdom onthou nie, 'n meisie van Latyns-Amerikaanse afkoms, né? Gebore in Amerika, maar 'n Latyns-Amerikaanse meisie, 3 straatblokke na 'n winkel toe. Ek dink haar ma het haar gestuur na die winkel toe om iets te gaan koop. Sy word deur bendelede uit Venezuela wat onwettig in Houston in Texas aangekom het, gegryp onder 'n brug. Sy word verkragt en vermoor. Dit is in die Nuus in Texas. Vriende van my bly in Athens, 'n dorp in die ooste van Georgia, so ek dink 70-80 km oos van Atlanta. Paar strate van hulle huis af stap 'n jong meisie wat studeer, eerste jaar verpleegkunde student is. Sy word skielik spring 'n man uit Sentraal-Amerika wat onwettig Amerika binne gekom het, ook by bendehandel, by bendeaktiwiteite en dwelmhandel betrokke was, uit 'n bos uit, hy verkragt haar en vermoor haar. Dis in die nuus. Nou ek noem nou vir jou hierdie 2 voorbeelde. Ek wil vir jou sê, Isak, hierdie dinge speel elke dag op die oomblik in Amerika af, né? Ons moet dit nie onderskat nie. Dis reusagtig, want onthou, mense verstaan hierdie onwettige immigrasie verkeerd. Dit is nie onskuldige Meksikane wat oorstap na Amerika oor die
grens om te kom lemoene of appels pluk op plase in Amerikaanse deelstate soos Kalifornië of Florida nie. Ons het dit baie in die geskiedenis in Amerika al gehad nie. Ons moet baie mooi verstaan wie is hierdie mense wat tans instroom in Amerika. Dit is mense uit plekke soos Haiti, Venezuela, Ecuador, Honduras, dis mense wat misdaadagtergronde het, wat by bendegeweld betrokke was, wat in dwelmhandel betrokke was, ongelooflike riskante situasie. So daar is 'n algemene gevoel as jy in Amerikaanse gemeenskappe rondbeweeg, 'n gevoel dat ons weet nie hoeveel nie, 8, 9 miljoen, hoeveel ook al onwettige immigrante wat oor die grens gestap het, sedert Biden en Harris ingehuldig is, dat hulle totaal en al die Amerikaanse samelewing verander het, hierdie mense, dat hulle op soveel vlakke risiko's en krisisse kom skep het in die Amerikaanse samelewing. So ek dink jy's heeltemal reg, Isak, en ek dink dis een van die redes hoekom Trump op 40% steun staan onder Latyns-Amerikaners. Latyns-Amerikaanse gemeenskappe in Amerika is skielik onveilig. Hulle voel hierdie mense stroom in, byvoorbeeld hier huise, dan bly hulle 20 mense saam in 'n huis. Dan word daar dwelms verhandel uit daardie huise uit. Daardie strate is skielik onveilig vir Latyns-Amerikaanse kinders. Weet jy, ek besoek onlangs Nashville in Tennessee en praat daar met politici, Isak. Daar word 141 tale gepraat in skole in Nashville in Tennessee. Weens onwettige immigrasie met gesinne wat oor die grens stap, wat instroom. Onderwysers sal vir jou sê dis onmoontlik om skool te gee. Die skole verkeer in 'n krisis. In Houston in Texas, ek het self beleef, ek het dit gesien, dat die skole in Houston in Texas is in totale chaos. Mense haal hulle kinders uit die skole uit en plaas hulle kinders in privaat skole of gee vir hulle tuisonderrig, omdat die skole in 'n krisis verkeer met onwettige immigrante wat daar sit en wat van Vietnamees en Chinees praat tot tale wat van reg oor Latyns-Amerika. Dit het 'n krisis geskep in die Amerikaanse samelewing. En ek hoor nou die dag dat politieke korrektheid nou al so erg is dat daar plekke is waar jy nie vir mense mag vra wat is hulle status, wat is hulle burgerlike status in Amerika nie, vir mense wat onwettige immigrante is, vir baie van hulle self so lank as 30 jaar, jy mag dit nie vra nie. Nee, dit is nie polities korrek nie. Daar's nou Amerikaanse deelstate waar onwettige immigrante bestuurslisensie kan kry. So, jy's volledig onwettig. Daar's met ander woorde 'n misdaad. Kyk, in Suid-Afrika is dit ook. Kyk, die Suid-Afrikaanse regering, die ANC beskou iemand wat onwettig oor die grens stap as 'n misdadiger. En ek dink die meeste lande in die wêreld beskou dit so. Dit is interessant genoeg vir my dat dikwels hierdie lande waarvandaan hierdie mense kom, het van die strengste wette oor onwettige immigrasie. So as jy oor 'n grens stap in die meeste lande in die wêreld, is dit 'n misdaad en moet jy as 'n misdadiger hanteer word en vervolg word. In sommige Amerikaanse deelstate kan so iemand gaan aansoek doen vir 'n bestuurslisensie en moet hy 'n bestuurslisensie kan kry, jy weet, dis verstommend. En dan in sommige deelstate laat dit jou toe om op 'n laer vlak soos munisipale vlak te stem in verkiesings. En dis is daar baie Amerikaners met goeie rede wat ongelukkig is oor hoe hierdie hele kwessie hanteer moet word. Kyk wat belangrik is. Amerika het immigrante nodig. Amerika het mense nodig om na Amerika te trek, om sekere werk daar te verrig. En Trump het dit verlede week by 'n paneelbespreking in Detroit in Michigan ook gesê, waar dit een van die vrae is wat hom nog gestel is. So sê hy wel, maar dit moet net wettige prosesse wees, né? Dan moet 'n sinvolle wettige proses wees. Jy weet, ons ken self dikwels mense wat in Amerika woon, wat deur daardie wettige prosesse is. Maar dat mense oor jou grens eenvoudig net kan stap en dan kan aandring op behuising en kan aandring op allerhande voordele en toelaas wat hulle betaal moet word, jy weet, dit is verstommend. Dit kan nie so voortgaan nie, jy weet, en dan sien jy die geweldige swaar kry van die Amerikaanse werkersklas. Ek gesê vir jou, as jy deur die suide van Amerika reis met 'n motor, dan sien jy die ongelooflike swaar kry van die Amerikaanse werkersklas, van daardie mense wat 19 sent verdien vir elke dollar wat die hoogsgeskooldes verdien. En dit is hoekom hierdie mense vir Trump gaan stem. Vandag ons moet oor Kamala ook gesels.
Net dan so ietsie oor haar ook sê. Kyk, ek bid nou eintlik maar dit sal nog goed wees vir die Amerikaners om 'n president te kry wat 'n vrou is en dan nog boonop ook nie noodwendig wit nie. Ek kan nog al die voordele daarvan insien. Maar ek weet nie, ek luister na Kamala en sy klinkie vir my ek weet nie of sy die regte antwoord gaan wees nie, as ek regtig nou bevooroordeel. Nee, Isak, kyk die peilings wys dit self ook vir ons. Met ander woorde, ek wil tog dink 'n mens moet hier onderskei dat ek dink nie dit is 'n geval dat Amerika nie gereed is om 'n vroue president te verkies nie. Ek dink Amerika is heeltemal gereed om 'n vroue president te verkies en dit kan 'n Republikein of 'n Demokraat ook wees en ek dink ons gaan dit waarskynlik binne die volgende verkiesing of 2, 3 sien. Dit dink ek is nie 'n kwessie nie. Kyk hoeveel vroue is daar in die Senaat. Hoeveel vroue is daar gouverneurs? Van jou gewildste gouverneurs in Amerika is vroue. Iemand soos Kim Reynolds van Iowa, konservatiewe deelstaat daar in die Midweste, baie gewilde Republikeinse vrou en is iemand wat sekerlik in die toekoms ook 'n Amerikaanse president kan wees. En so die demokrate ook vroue in die Senaat en gouverneurs en so aan, wat definitief dink ek meer bekwaam as Kamala Harris is. Die probleem met Harris is dat die demokrate gedink het, hulle maak die veiligste keuse. Toe Biden besluit om te onttrek, wou hulle verdeeldheid in die party verhoed het. Hulle wou met ander woorde nie hê dat daar nou 'n oop proses moes wees om 'n opvolger vir Biden as kandidaat aan te wys nie. En hulle moes dus vir Harris kies. En Harris is onthou jy aanvanklik verkies deur Biden as sy adjunk in 2020, omdat hy aan die begin van daardie veldtog gesê het dat 'n swart vrou sy adjunkkandidaat gaan wees. So hy het daardie belofte gemaak selfs nog voordat hy die presidentskandidaat in 2020 was. En toe is die enigste een wat eintlik na vore getree het was Harris, omdat sy ook 'n kandidaat was in daardie stryd. So Harris was maar elke keer die regte een op die regte plek. Sy was altyd op die regte plek. Maar kom ons wees eerlik, sy voer 'n flou veldtog. Die demokrate self sê hulle is baie bekommerd oor haar onvermoë om haarself duidelik uit te spreek. Jy weet sy gaan doen op ABC News 'n sogenaamde 60 minute onderhoud, die program 60 Minutes. En uit die 60 minute wat hulle opneem vooraf het hulle net 20 minute om te speel. Want daar kom nie iets konkreet vorendag nie, né? Dis altyd hierdie ding van, jy weet, what was, what is, what will be. Ek geen idee watter dag dit is nie, hoor. Nee, dit is ek het nog nooit iemand gesien wat so wollerig is nie, né? Dis al die wollerigheidjies, né? Dis al die mooi dingetjies en die wêreld is goed en die wêreld gaan weer mooi wees en die wêreld gaan 'n beter plek wees en dit is al wat sy doen. Sy sê net vir 20 minute hoe goed is alles en hoe mooi is alles. Amerikaners wil nou hoor, jy weet, wat gaan jy doen? Wat gaan jy doen rondom die ekonomie, om immigrasie? Hoe gaan jy einde bring aan dit en dat, jy weet? Ek dink is hoekom hulle hou van die hardheid van Trump, nie, die blaatantheid van Trump. Want Amerikaners is in die nuutste peiling, interessant van New York Times ook, wys dat 66% van Amerikaners sê dat hulle land op die verkeerde pad is. Nou ja, dan soek hulle nie 'n kandidaat wat sê dat alles mooi is en die son skyn en alles is blink voor en agter nie, jy weet. So, Isak, nee, ek dink die demokrate het 'n groot fout gemaak. Toe hulle Biden moes vervang, moes hulle die geleentheid gegee het vir hulle ondersteuners om 'n kandidaat te kies. Ek dink die demokrate het baie beter opsies as Kamala Harris gehad en ek dink daar's 'n kans dat hulle 'n prys kan betaal die 5de November vir daardie keuse. En dan net 'n laaste vraag, Jaco, want dit tikkel vir my en ek kan nie, het daai mense nou die katte en die honde geëet of wat? Ja, goeie vraag daar in Springfield, Ohio. Nou kyk, dit is belangrik nou. Kyk, wat gebeur het is, Isak, jy het hierdie geweldige instroming van mense uit Haiti gehad, né? En mense moet verstaan, Haiti is 'n totaal disfunksionele land, né? Dis vandag 'n totaal falende staat. Ons praat nie noodwendig hieroor nie, maar verlede week is daar in een dorp in Haiti op een dag meer as 70 mense deur 'n bende vermoor. Daardie land het in duie gestort. Daai land funksioneer nie meer nie. Nou Haiti is op een eiland. As jy nou mooi gaan kyk daar in die Karibiese eilande, deel Haiti 'n eiland met die Dominikaanse Republiek. So op een eiland is daar twee lande. Die westelike land is Haiti, die oostelike land is die Dominikaanse Republiek. Daai grens
het die Dominikaanse Republiek lankal geseël. Maar hulle probleem is, hulle sit self met 'n paar 100,000 mense uit Haiti in die Dominikaanse Republiek. Hulle het verlede week 'n skema aangekondig om 10,000 mense uit Haiti per week nou te deporteer. So die Dominikaanse Republiek gaan 10,000 mense uit Haiti weekliks deporteer totdat niemand oor is nie, want hulle wil niemand uit Haiti in hulle land hê nie, want die mense uit Haiti is verantwoordelik net vir moeilikheid in die Dominikaanse Republiek. Nou in Amerika weet ons nie hoeveel onwettige migrante uit Haiti daar is nie, wat wel duidelik is, dis baie, is waarskynlik 1 tot 1.5 miljoen mense, en wat die Biden regering gedoen het, Isak, hulle het hierdie mense uit Haiti, wat onwettig oor die grens gestap het, in groot hoeveelhede saam in dorpe gaan plaas. So jy sit met 'n dorp so Springfield, Ohio, waar daar letterlik nou, dit is nie 'n groot dorp, die dorp met 50,000 of wat mense, waar daar letterlik nou hierdie duisende mense uit Haiti skielik in hierdie dorp is. So, dit het die karakter van die dorp verander. Wat ons wel weet, is dat hierdie immigrante het eende en ganse en swane in die park wel gevang, en hulle doodgemaak, letterlik hulle nekke omgedraai daar in die park, en hulle redelik in die openbaar gebraai en geëet, en dit het weet ons vir 'n feit, dit is bevestig, dit het gebeur, en wat toe gebeur het, is dat mense in Springfield het gesê, maar troeteldiere word gevang en geëet, en ergens het troeteldiere honde en katte geword, en toe hoor ons nou maar die honde en katte word in Springfield geëet. Ek dink nie daar is noodwendig honde en katte geëet nie, maar daar is definitief ander troeteldiere geëet, maar dalk eerder baie mooi swaantjies en gansies wat op 'n dam moes swem. Nou ja, daai swane en gansies swem nie meer op die dam nie, Isak. Hulle is nou nie magies van onwettige immigrante uit Haiti. Maar ja, die punt is, uiteindelik het dit sekerlik op 'n manier klem geplaas op die krisis. Dit bevestig natuurlik vir ons 'n bietjie hierdie hiperbool van Amerikaanse veldtogte, né? Kyk, alles word oordryf. Of dit nou Trump is wat praat en of dit Harris is wat oor praat. Die Amerikaners is mal oor oordryf, né? Hulle doen die oordrywingsding baie graag, né? Ek sê een ding sê, nee, ek is oortuig daarvan as die Kiefnis sy kop in die aand neerlê, dan is hy baie spyt. Hy het gesê daai video se geld gaan na Springfield se mense toe, want daai ding sou vir hom skatryk gemaak het. Hy sou naby Elon Musk gaan eindig, dink ek. Ja, absoluut. Jaco Kleynhans, baie dankie. Lekker gewees om met jou te gesels en net so 'n bietjie op datum te kom met die Amerikaanse verkiesing. En jy moet 'n lekker dag hê. Dankie jy ook, Isak, totsiens. Groetnis. Jaco Kleynhans, hoof van internasionale skakeling daar by Solidariteit wat met ons gesels het, en dit bring ons by die 8 uur Nuusbulletin wat om 20:08 gelees word. Jy kan eintlik al die 9 uur bulletin lees, en dit is inderdaad wat ek gaan doen in hierdie bulletin. Green Connection verwelkom die beëindiging van die omstrede Card Powership ooreenkoms. Die groei in digitale bankdienste in Suid-Afrika lei tot werksverliese, en die Wêreldgesondheidsorganisasie keer aappokke en stof vir adolessente goed. Green Connection sê hy is ingenome dat die omstrede Card Powership ooreenkoms met Suid-Afrika nie meer voortgaan nie. Eskom het vroeër die jaar die ooreenkoms beëindig met Card Powership en aangekondig hy gaan nie langer die transmissievermoë bespreek wat aanvanklik vir die Turkse maatskappy op sy gesit is nie. Ingevolge die ooreenkoms van meer as 200 miljard rand sou Card Powership 1220 megawatt se krag verskaf het. Liziwe McDade van Green Connection sê hulle was bekommerd oor die omgewingsrisiko's wat drywende kragopwekkingsaanlegte vir die marine ekostelsels inhou. Also have questions as to why did the newly elected Minister of Environment sign off to say that the Richards Bay Car Power EIA was approved, when clearly it won't be going ahead. So although we're very pleased, we have a number of questions which we believe government has to answer. 'n Wydverspreide oorgang na digitale bankdienste het banke genoop om hul bedrywighede aan te pas wat tot die verlies van sowat 7000 werksgeleenthede gelei het. Standard Bank alleen het in die eerste helfte van die jaar 'n 30% toename in aanlyn transaksies beleef.
Volgens Business Tech het Absa sy personeel van 28.595 in 2019 tot 27.042 vanjaar verminder, terwyl Nedbank se werksmag met meer as 3.000 verklein is. Banke probeer digitale vernuwing balanseer met 'n fisieke teenwoordigheid om aan die uiteenlopende behoeftes van klante te voldoen. Die Vryheidsfront Plus verwelkom die reaksieprotokol ooreenkoms wat die Ekurhuleni Metro en die openbare beskermer gesluit het om onopgeloste diensleweringsprobleme aan te spreek. Ingevolge die ooreenkoms kan klagtes en beweringe wat met wanadministrasie, korrupsie en ander forme van wangedrag verband hou by die openbare beskermer aangemeld word. Jennifer Glover van die Vryheidsfront Plus sê, deur die ooreenkoms te onderteken, verbind die stadsbestuurder die metro tot doeltreffende bestuur en dienslewering. Die VF Plus is van mening dat hierdie ooreenkoms deurslaggewend sal wees vir inwoners wat al baie lank met onopgeloste diensleweringsprobleme worstel, weens onder meer onbevoegde amptenare en ondoeltreffende en tydrowende prosesse om probleme aan te meld en te behandel. Die Wêreldgesondheidsorganisasie het Bavarian Nordic se A-pokke-entstof Jynneos goedgekeur vir tieners tussen 12 en 17. Die organisasie sê hierdie kwesbare ouderdomsgroep loop groter gevaar tydens uitbrekings. Die voorkwalifisering volg op vroeëre goedkeuring in September vir volwasse gebruik. Die WGO het A-pokke in Augustus tot internasionale gesondheidsgevaar verklaar nadat nuwe besmettings vanaf die Demokratiese Republiek van die Kongo versprei het. Bavarian Nordic beplan kliniese proewe op jonger kinders, terwyl ander entstowwe soos LC16 uit Japan reeds beskikbaar is vir pediatriese gebruik. Die Franse Rugby Federasie, die Nasionale Rugby Liga en die Spelersvereniging is sterk gekant teen die voorgestelde 20 minute rooi kaart. Wêreld Rugby het verlede week gesê die moontlikheid van die vervanging van 'n rooi kaart speler met 'n spanmaat na 20 minute beweeg nader aan wêreldwye aanvaarding na suksesvolle proeflopies. Die 3 Franse beheerliggame sê in 'n gesamentlike verklaring die instelling van die 20 minute rooi kaart kan die beeld van rugby skade berokken, want dit kan meer aggressiewe spel aanmoedig. Finansiële aanwysers, die rand verhandel teen R17.62 teen die dollar, R19.20 teen die euro en R23 teen die pond. Bitcoin verhandel teen $65.603.83. Die prys van goud is $2.646.72 per fyn ons en die prys van Brent olie $75.15 per vat. En dis jou nuusbulletin hier op stroom op jou 8 uur nuusbulletin om 20:08. Ek het gedink ek wil maar vir Jaco laat klaar praat, want dit is so lekker om met hom te gesels, en hy gesels so interessant dat ek toe nou maar vir hom laat deurgaan het soontoe. En dit bring my by ons laaste storie, maar ek dink ek gaan hom laat oorstaan en kyk of ek eerder die man self kan kry om môreoggend met ons te praat. So ek gaan die program hier stop vir oggend. Daai storie is nie so noodsaaklik dat hy vandag moet uitgaan nie. En ons sal kyk of ons met die ou self kan gesels eerder as om die video wat op X rondloop te speel vanoggend. Dit bring ons dan aan die einde van vandag se program. Baie dankie vir die saamkyk, vir die saamluister, saamgesels en ons gesels môreoggend verder met mekaar. Alle heil en seën. Tjorts, steek hom stinkie.